Vandag is donderdag 23 Oktober. Baie welkom by vandag se luistermeditasie in Koninkrykstyd. Ons lees vandag die enkele teksvers in Hebreërs 11 vers 1. Voor ons die gedeelte gaan saam lees, nooi ek jou graag om saam met my 'n kers aan te steek. En dan daar waar jy ook al is, tot rus te kom en intentioneel te draai na God wat teenwoordig is in jou en by jou. Haal 'n paar keer lekker diep asem en fokus vir 'n tyd lank net op jou asemhaling. Soos wat jy inasem, wees bewus van die teenwoordigheid van God se Gees in jou. Soos wat jy uitblaas, gee die gedagtes en die emosies wat voorop by jou is, een vir die Here. Herhaal dit 'n paar keer terwyl jy doelbewus fokus op jou asemhaling, God se teenwoordigheid en om jouself in hierdie oomblik vir die Here te gee. Maak nou jou hande oop op jou skoot en rus vir 'n oomblik net in die Here se teenwoordigheid terwyl jy jouself oopmaak om in hierdie oomblik van God self te ontvang. Hebreërs 11 vers 1. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Wat is dit wat die woorde uit die Hebreërsbrief by jou losmaak? Gedagtes, emosies. Dink vir 'n oomblik net oor wat die verse in die oomblik vir jou beteken. Die Hebreërskrywer skryf hier oor geloof en oor hoop. Ek dink daar's vandag baie mense en ek vind myself ook wat tussen pessimisme en optimisme pendel. Sommige mense is oorwegend positief ingestel. Amper half 'n siening van as goed nie reg is nie of as jy nie goed voel nie, ruk jou reg want môre gaan dit mos nou weer beter. En so ingesteldheid help soms. Ander mense is dikwels geneig om die donker kant van die lewe raak te sien. Die bobbejaan gedurig aan 'n kant die berg te gaan haal. En dit help ook soms. Op 'n manier werk optimiste en pessimiste eintlik maar met dieselfde skema. Jy bereken jou kansse in die lig van jou omstandighede. En die kleur van jou gemoed hang af van die omgewing of die skakering van jou bril waardeur jy kyk. Maar Christelike hoop is anders. Oppervlakkig beskou lyk dit totaal onrealisties en eintlik maar bietjie na malligheid. As mens die Hebreërsbrief verder lees, word daar verwys na Noag en na Abraham en ander van ons geloofshelde. Dit lyk na malligheid. Noag wat hoop op God se woord en dan 'n boot op droë grond bou. Abraham wat die niet intrek en hoop op 'n land en 'n groot nageslag terwyl hy oud is sonder 'n land en sonder 'n kind. Tog is daar iets in hoop.
Nie oor dit goedkoop ontvlugting in godsdiens is nie, maar omdat dit kyk na die realiteite in die lig van die realiteit. Dit reken nie met my ingesteldheid of my kanse nie, maar hoop reken met God. En daarom kan ek hoop teen alle hoop in. Wat beteken hierdie gedagtes vandag vir jou? Wat maak dit in jou los? Dink vir 'n oomblik bidend hieroor in die Here se teenwoordigheid. Ek lees die verhaal van toe die moessonreëns begin val, het 'n baie ou man gate in sy tuin begin grawe. Sy buurman het belangstellend nader gestap en hom gevra, "Wat doen jy?" Waarop die man geantwoord het, "Ek gaan 'n klompie mangobome hier plant." "Dink jy regtig jy sal nog van die mangos van die bome kan eet?" het die buurman hom gevra. "Ek meen jy is al diep in jou jare en so 'n boom neem nog lank." "Nee, natuurlik nie. Ek sal verseker nie hiervan eet nie," sê die ou man. "Maar ek het alle hoop dat ander mense dalk sal. Ek het besef dat ek my lewe lank mangos geëet het van bome wat ander mense geplant het. Dit is nog nie te laat om my dankbaarheid teenoor hulle te bewys nie. Daarom plant ek bome en laat ek verander 'n paar vrugtebome met mangos agter." Wat is die hoop wat in my leef? Want hoop is 'n werkwoord. Hoop is iets wat ek ontvang. Maar hoop is ook iets wat ek gee. Praat met die Here vandag oor waar jy met oop hande hoop wil ontvang. Waar het jy hoop nodig? Maar luister ook waar die Here jou dalk uitnooi of selfs uitdaag om met hoop vandag te leef. Here, dankie vir die hoop wat ek in U vind. Gee my die genade om vandag daaruit te leef. Amen.